Goed, as ek nou geen belangstelling in hierdie nuwe land het waar ek heen gaan nie, wat my hele toekoms gaan wees, dan sal fout met my. Ek gaan nou immigreer Oostenryk toe. En dan vraag die mense, hoe is die land? As ek sê, maar kyk as ek daar kom. Dan is jy 'n risiko geval, jy gaan dalk in inrigting beland, want as fout met jou, jy sal wil weet. Ek behoort elke boek te lees wat ek in die hande kan kry. Ek gaan alles Google oor Oostenryk. Ek gaan met mense praat wat my inligting kan gee. Ek gaan nou reeds by organisasies betrokke raak wat my verhuising en aanpassing daar makliker kan maak. Daar's baie mense wat nou immigreer, dis wat hulle doen. Ek neem afskeid van die land waarin ek is en belê nie meer in hierdie land nie, want ek gaan weg. Nou, as ek glo ek is 'n bywoner op die aarde en 'n burger van die koninkryk van God, sal my werke dit bewys. Jou geloof se werke word bewys dit wat jy glo. En hy het gesê die geloof word volledig deur die werke. Die twee pas by mekaar. So nou glo ek in die ewige lewe. Ek is op pad sien toe. Wat is die goeie wat mense kan verwag om in my lewe te sien? Ek sal my Bybel opeet, nie letterlik nie. Maar gaan verslind. Ek gaan elke oomblik wat ek het spandeer om te kyk. Ek kan onthou my persoonlike lewe. Toe dit my gebeur het, het ek gewens, ek kan net vir 'n tyd lank verlof kry en onder 'n boom gaan sit dat ek nie my Bybel kan lees, want ek wil net sien wat staan daar. Ek is nuuskierig, ek wil weet. Ek sal alle onderlinge byeenkomste bywoon. Hoekom? Want dis waar dit gebeur. Dis waar ons mekaar praat. Dis waar ons die dinge bedink wat daarbo is. Dis waar hierdie een sy opinie gee en daai een sy en daai een het sy openbaring gekry en daai een het 'n getuienis en ons bou mekaar op. Ek gaan dit nie mis nie. Ek wil daar wees. Mense hoef my te sê, jy moet sorg hier daar is nie. Ek wil daar wees. Ek sal die tyd uitkoop om my koning te leer ken. Ken jou koning. Leer jy hom ken. Weet jy iets van hom? Wat is ons kennis van God in hierdie wêreld? Die wêreld. En hoe lyk daai God? Wel, daar's 'n paar opinies, maar ek kan maar net sê die God van hierdie wêreld, en dis nie die God van die Bybel nie, is 'n pateet. Hy's 'n slappie. Hy gee vir niks om nie. Hy gaan met alles saam. Anything goes. Dis wie hy is. Maar wie is die God van die Bybel? Wie is die God van Abraham? Ken ek hom? Weet ek hoe hy is? Byvoorbeeld, God is 'n God van liefde. Dis nie waarheid nie. God is nie 'n God van liefde nie. God is liefde. Maar hoe lyk liefde? Ken ons liefde? Weet ons wat liefde is? Ja, ek het weer 'n wêreldse idee van liefde. Anything goes, jy weet. Mense kan maak net wat hulle wil, maar God vergewe hulle. Is dit wie God is? Ek sal alles doen om hom te behaag en die wêreld te verloon. As jy werklik glo in die ewige lewe, sal jy alles doen om God te behaag. Dit sal jou hoogste prioriteit wees. Vat dit terug na die huwelik toe. As jy in jou huwelik is en jy probeer nie huweliksmaat behaag nie, is dit 'n nare plek om te wees. En ek behaag my God, is nog 'n groter persoon. Ek sal die dinge bedink wat daarbo is in die hemel. Ek sal dit doen. Soos jy Oostenryk toe gaan, bedink jy die dinge van Oostenryk. As jy by jou werk nog hierso kom, dan praat jy net oor Oostenryk. Mense sê nou dan so ag bly net stil. Ek gaan nie soheen toe nie. Ek wil nie weet hoe se daar nie. Dan sê jy sorry, môre doen jy presies dieselfde ding. Hoekom? Want jy is op pad soheen toe. Jou hart is vol daarvan. Ons is op pad na die koninkryk van God toe. Is ons hart vol daarvan? Gebeur dit?